is maar 'n taal. Ja. Die ou mense was so vriendelik om iemand van hulle het geleer, mense kan daarvan konfyt koop en ons gaan nou die stukke koop. Ons het geleer by ons ouers dat niks word weggegooi nie. Jy moet dit in 'n potjie kry. Snyker daar maar uit. Ja, jy kan hom 'n bietjie dunner sny. Maar is goed genoeg. Tian, onthou, in samewerking met Spekko Rys.